Psalm 61. Vir die musiekleier met snaarinstrumente, 'n psalm van David. O God, hoor my smeking, luister na my gebed. Van die einde van die aarde af roep ek U aan as my hart beswyk. Lei my op 'n rots wat vir my te hoog is, want U het 'n toevlug vir my geword. 'N Sterk toring teen die vyand. Ek wil in die tent vertoef vir ewig, in die skuilplek van die vleuels my verberg, Sela. Want U, o God, het my geloftes gehoor. U het die besitting gegee van die wat U naam vrees. Mag U dae by die koning se dae byvoeg. Mag sy jare wees soos van geslag tot geslag. Mag hy vir ewig voor die aangesig van God op die troon sit. Beskik goedertierenheid en trou, dat die hom bewaar. So wil ek psalm sing tot eer van U naam, tot in ewigheid, om my geloftes te betaal, dag na dag.